goed môre my liewe familie in die geloof. Ek wil graag van ons geleentheid gebruik om vir ons te lees uit Matteus 2 uit vanaf vers 16 tot 18 'n kort gedeelte. Twee Herod sien dat hy die deur die wyse manne mislei was, het hy baie woedend geword en gestuur in Bethlehem en in al die omstreke daarvan al die seentjies van twee jaar en daaronder laat ontbring. Oorinkomsig die, die tyd wat hy van die wyse manne uitgevra het. Dit is verval wat deur Jeremia die profet gespreek is toe hy gesê het: "Es stemmes in Rama gehoor" Rou klag en gebien en groot gekerm. Ragel beweer kinders en wil nie vertroos word nie omdat hulle daar nie meer is nie. Die nuwe jaar is in lig. Ons het uiteindelik die jaar 2022 gehaal. En Die nuwe jaar wag van niemand nie. Kyk, al die springmas nou weer weg hierdie tyd van die jaar. Dit is nou weer skool en voorbereiding moet gedoen word en is weer werk wat ons terug moet gaan na kerk se beplanning vir die res van die jaar. So daar's 'n klomp dinge, voorbereiding en beplanning vir hierdie jaar, is dit nie? Die gewonder oor hoe hierdie jaar gaan wees, kom ek agter dat selfs in ons gemeente ook is daar 'n meer positiewe al 'n uh, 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 gesindheid en 'n meer positiewe gedagtes en ons reken dit ons hierdie jaar Positiewe dinge gaan beleef. Dit laat my so dink aan Josef en Maria met hierdie nuwe fase in hulle lewe wat verlang gebeur het. Die uitdaging van 'n nuwe lewety, alles vir hulle het verander, maar die algemene gedagtes was nog steeds positief. Nee, o god, ek kom riller nie. Hulle was bly oor die dinge wat gebeur het en hulle was opgewonde oor die dinge wat kom. En ons lees daarvan in Matteus 1 en Matteus 2 tot by vers 12. Maar ons lees nie sommer vletter is dit nie. Kyk, ek kan dit verstaan want want ons lewe in hierdie tyd en ons is al so moeg vir slegte nuus van die wêreld. Maar as ons 'n bietjie net asem skep met goeie nuus, met goeie vooruitsigtinge en as dit moontlik kan dalk vir 'n dag of twee net vergeet ons lewe van hierdie wêreld. Daarom sal ons eerder graag baie graag eerder wil hoor oor die aankondiging van die goeie nuus deur die engel, die reis na die plek van die geboorte waar dit gaan gebeur die geboorte self en die wyse manne wat die geskenke bring en almal is hom net gelukkig. Maar nou weet julle natuurlik dat dit nie daai eindig nie. Net na al hierdie dinge, na die goeie nuus en die warmte en die liefde, word ons dadelik gekonfronteer weer met die koue en die wêreld se seer en swaar. Josef en Maria het nie 'n idee gehad dat hulle voorlê nie, 'n klein babietjie nog in hulle arms. Nog nie eens lekker ingesink nie, nog nie eens gewoond aan die verandering nie en die gedagte en skielik toe kom die eerste waarskuwing al klaar. Jy lê beter gou vlug na Egipte want hier kom 'n vreeslike ding in die omgewing. Nog nie eens klaar met Matteus 2 nie en som in die volgende verse in vers 13 al na die wyse manne die eerste waarskuwing van die wêreld vinnig, hier kom die moeilikheid. Moeilikheid sê, jy gaan nie rus nie. Eendag was hooploos te lank vir jou sonder my gewees. Josef en Maria moes vlug vir hulle en hulle kind se lewe want koning Herodes, wat wat die toekomstige koning wou uitwis, het 'n opdrag gegee om al die seentjies van 0 tot 2 jaar dood te maak. Hulle moes alles wat hulle gehad het, moes hulle bymekaar maak en hulle moes vlug vir hulle lewe na Egipte, buite die bereik van Herodes. Moeilikheid sommer reg van die begin af. Jy sien my lieve familie, ons almal belewend ken hierdie wêreld. Die Bybel praat daarvan van die begin af. Dink aan toe hulle slawe was in Egipte, die harde lewe, die swaarkry van 40 jaar se trek in die woestyn van die een vrede na die volgende magsbeheptie koning tot die volgende. Die ballingskap later, die apostels wat gevang is en in die tronke gegooi is, Jesus wat selfs na 30 jaar gemartel en in die kruis doodgemaak is. Maar iets wat baie interessant is in hierdie moeilike tye is dat as dit moeilik word, is dit nie asof die Bybel meer begin sin maak nie. En die betekenis van die Bybel raak net soveel ryker. Dis omdat God vir ons sy woord gegee het, nie net om ons deur die moeilike tye ty te help nie, maar dat wanneer die moeilike tye kom, ons oë daardeur oopgemaak word om sy woord beter te verstaan. Vat Matteus 2:17 en 18 as 'n voorbeeld. Hierdie woorde van Jeremia sou nooit sin gemaak het as dit nie vir die moeilike tyd was wat na Jesus gemik is nie. Dis eers wanneer hulle vlug na Egipte Omdat Herodes al die kindertjies van 0 tot 2 wil doodmaak, waar ons kan sê agaha, nou verstaan ek wat Jeremia se woorde beteken en wat daar bedoel word. Dit bedoel meer word. Dis baie maal in die konflik of in die moeilikheid wanneer God se woord regtig begin duidelik word. Dis wanneer oposisie op kom, ons planne uitmekaar uitval of verhoudings kare lay, jou vrede val wanneer God se woord dan eens ons begin oopgaan. Waar ons ontdek die enaardige krag agter die woorde van God se liefde en genade, maar eers baie maal wanneer dit moeiliker word. Kom ons bid saam. Liewbare Here en Hemelse Vader, Here, ons is so dankbaar oor dat ons veraloggend hier bymekaar kan kom en dat ons kan weet en en glo dat ons nie net in die goeie tye u ontdek nie, maar ook in die moeiliker tye. En dat ons weet dat uit u hand uit uit die raadsplan het u besluit oor alles. U sal nooit vir ons gee wat ons wil hê, maar altyd wat ons nodig het. En daarom weet jy op sekere oomente ook in hierdie wêreld wat soveel plek trek, selfs daarnee te doen in 'n rede. En Here, ons is dankbaar oor dat U alles alles in ons lewe gebruik het om ons vorming ook. En dat selfs in die moeilike tye ons nog steeds U genade en die liefde kan ontdek. Wie is met ons vir hierdie jaar seën vir ons dat dit wat ons doen alles tot die eer en die verheerliking sal strek. Amen.